Die 17-jarige Charnel Houg en die 16-jarige Marna Engelbrecht was glo onafskeidbaar. Vandag is 'n enkele roudiens vir die boesemvriendinne en koshuiskamermaats gehou. 'N baie vol en emosionele kerk het die groter gemeenskap vandag kom eer betoon. Almal het kom afskeid neem van die twee uitsonderlike dogters wat hulle lewenspad saam met hulle geloop het. Mooie herinneringe sal altyd gekoester word en so sal hulle altyd deel van almal se lewens bly. 'N dag nadat hulle dood in die koshuis aangetref is, is Charnel se ekskerel Zander Bylsma in hegtenis geneem. Die 19-jarige het reeds maandag in die hof verskyn op twee aanklagte van moord. Bylsma is still in custody, awaits to make his second court appearance on Monday, 6 August 2018. The postmortem was conducted on the bodies of the two girls and it's already out. However, the police cannot reveal the contents of the postmortem as it may tamper with investigation. Die gemeenskaps- en geestelike leiers sê die berading en leiding sal deurlopend in die gemeenskap plaasvind omdat die trauma die hele streek nog lank gaan bybly. Mia Spies, E-nuus, Vryburg in Noordwes.